Hallo en welkom by vandag se les oor gestoorde prosedures in SAL Server. In hierdie video gaan ons verken wat 'n gestoorde prosedure is, hoekom dit nuttig is en hoe dit help om die manier waarop ons met databasisse werk te verbeter. Van werkverrigting en sekuriteit tot die vereenvoudiging van komplekse take, speel gestoorde prosedures 'n sleutelrol in die skep van doeltreffende en goed gestruktureerde SQL-kode. Kom ons duik in. Gestoorde prosedures ondersteun kodehergebruik deurdat dit jou toelaat om dieselfde logika herhaaldelik uit te voer sonder om elke keer die SQL-kode te hoef oor te skryf. Werkverrigting doeltreffendheid word verbeter omdat gestoorde prosedures vooraf saamgestel is, wat SAL Server in staat stel om dit baie vinniger uit te voer. Sekuriteit word versterk deur gestoorde prosedures, aangesien gebruikers toestemming gegee kan word om die prosedure uit te voer sonder dat hulle direkte toegang tot die onderliggende tabelle kry. Gestoorde prosedures vereenvoudig komplekse take deur verskeie SQL-opdragte saam te groepeer en dit as 'n enkele eenheid uit te voer. Gestoorde prosedures ondersteun parameters wat toelaat dat insetwaardes deurgegee word om die uitvoer aan te pas en te verfyn. Dankie dat jy gekyk het. Om saam te vat, gestoorde prosedures bied beter werkverrigting, sterker sekuriteit en 'n eenvoudiger manier om herhalende of komplekse databasisbewerkings te bestuur. Dit is 'n noodsaaklike hulpmiddel vir enige iemand wat met SAL Server werk. As jy dit nuttig gevind het, maak seker jy verken meer voorbeelde en probeer om jou eie gestoorde prosedures te skep. Tot volgende keer, gelukkige kodering.